Nummer 2. Bedreiging nummer 2 wat ons gemeente, my en jou geloof bedreig vandag soos ons hier sit, is liefde vir die wêreld. En dit lees ons by Pergamum. Nou, voordat ons te veel hieroor sê, wil ek dalk net dit sê. Liefde vir die wêreld bedoel nie die mense in die wêreld nie. Natuurlik. Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het. So is God lief vir die wêreld? Ja, maar hierdie wêreld is iets anders. Hierdie wêreld liefde is liefde vir die dinge van die wêreld. Oeh, dit is so lekker om sonde te doen. Nee? En die Here sal ons verstaan, ek is mos net 'n mens. Wie van julle het al daai verskoning gebruik? Ek is maar net 'n mens. En so kan ek myself sonde, enige sonde verskoon. Want daarom is my sonde nie so erg soos oom Billie se sonde nie. Jong, julle moet oom Billie se sonde sien. Nee, oom Billie, hy is 'n nice ou, ek hou van hom. oom Billie. Openbaring 2 vers 14, skryf Jesus, wel sê Jesus vir Johannes, hy moet skryf vir die gemeente in Pergamum, en hy sê, maar ek het 'n paar dinge teen julle, julle het mense daar wat die leer van Biljam aanhang. En dit is baie interessant, ek het nogal gewonder oor hierdie, dat Johannes met mense wat uit die heidendom uit tot bekering gekom het, 'n ou testamentiese verwysing gebruik vir Biljam. Wie van julle sê, jy weet van Biljam, maar jy ken nie die story nie, ek wil nie gou sê, ek wil net, ach, enige hoop is meer. Oké, okay, wie van julle kan dalk die storie, jy ken die storie, maar kan dit nou nie onthou nie, net om my te help. Ag, oké, okay, maar ek gaan dit in elk geval vertel vir die paar hande wat op was, dankie Tannie, ek waardeer dit. So, ek moet nou vir julle vertel, die hele storie is in 3 hoofstukke, nummer 22, 23 en 24, gaan lees dit op, oulike storie. En ek gaan dit vandag vir julle opsom, dat julle verstaan, want daar is 'n bietjie van 'n brug wat jy moet bou, tussen nummer 22 en Openbaring. Want Jesus sê dit, en hy gaan net aan, en ek en jy moet self die blanks inkleer, van wat sê Jesus nou eindelijk vir hulle. So wat met Biljam gebeur het, Moses hulle onthou, hoe lang was Moses hulle in die woestijn? 40 jaar, hulle het getrek. Hier amper in die einde, soos in die laaste 3 jaar, ek dink het kan selfs 3 maande wees, die tydlijn is moeilik om te verstaan, maar hier in die laaste tyd, is Moses hulle in die laaste tyd, hulle is opgewonde, ons gaan die beloofde land kry, maar hulle moet 'n laaste streek deursteek, en dis die Moabitiese reeks. Die Moabitiese streek. So, Moses laat weet, ons kom, maar, ek het toe weer gaan lees, is nogal interessant, die Moabitiese koning Balak, hy is baie ongelukkig met hierdie storie, hy sê, hierdie mense is soos 'n klomp beeste, hulle gaan alles opvreet, en hy laat vir Biljam kry, Biljam was 'n profeet gewees, maar 'n heidense profeet, wat vir God geken het, interessant is dit, en Biljam, die koning kry vir Balak, en hy sê, jy moet hierdie mense vir my kom vervloek, nou julle ken die storie, Biljam sê toe, hoorie, jy het nie genoeg geld om my te betaal om hierdie mense te vervloek nie, want as God hulle nie vervloek nie, dan sal hulle nie vervloek nie, en baie duidelik is God besig met hulle so, jy gaan jou geld mors, maar in geval, hy kry hom, en so kom en hy begin toe met sy eerste uitspraak, en hy wil die Israeliete vervloek, en wat kom met sy mond uit? Seëninge, en Balak verloor het amper, sê, wat maak jy, ek betaal jou om hulle te vloek, nou seën jy hulle, hy sê, ek het jou gesê, ek kan nie sê, wat God nie sê nie, God seën hulle, so ek seën hulle, en nou maak Balak 'n plan, en sê, ok, ek gaan jou meer betaal, kom net weer, kom vloek hulle net vir my, en Biljam sê, dit gaan nie werk, jy sê dit werk, en maak sy mond op, en wat kom uit? Jy sal dit nie glo nie, hy doen dit 3 keer, en Balak sê toe, man, weet jy wat, jy is useless, gaan jy net weg, ek het jou nie nodig, maar so op pad weg, gee Biljam vir Balak raad, hy sê, hoorie, die enigste manier, hoe God sy volk vervloek gaan word, is as God hulle vervloek. Jy kan niemand kram teen hulle te praat nie, so wat jy moet doen is, maak dat hulle doen wat die ander nasies doen. Lok hulle om Baal Peor te kom aanbid by jou. Nou, julle moet nou verstaan, ek wil jy nou eers gou dink, verbeel jouself, jy reis vir 40 jaar, hier deur Afrika, nee, maak het erger, deur Namibië, want daar is niks daar nie, vergewe my Namibiërs, en jy is daar deur die woestijn die hele tyd, en skielik kom jy by die plek waar al die mooie meisies is. Nou mans, ek weet, ons wat getrouwd is, ons nie idee van sulke goed nie, daar is net een mooie meisie en dis ons vrou in die lewe, maar hierdie ouens het moeilikheid gehad, hoor, en wat hulle te doen is, hulle lok hierdie oukies om met die meisies te kom keier, nou ek weet nie wat het gebeur daar nie, hulle het lekker gekeier, maar voordat hulle self kry, toe aanbid hulle vir Baal Peor, en toe straf God hulle. Nou, hoe is dit van toepassing op Pergamum? Wel, dit is eintlik maklik, en dis die bedreiging wat ek en jy mee sit. Ons kyk na die wêreld, want om heilig te lewe is nie die maklikste pad om te kies nie. Om afgesonder, heiligheid beteken nie, die Griekse woord hagios,
beteken twee goed om afgesonder te wees. Ek het al baie die illustrasie gebruik. Wie van julle deel nie julle tandeborsels nie? Oké, okay, daar is baie goed wat ek deel, maar nie met die rest van julle, julle deel julle tandeborsels. Julle is werklik goeie mense. En nie met wie deel julle dit nie, maar wonderlik. Maar heiligheid beteken jy is afgesonder. Dis iets wat weggesit is vir baie spesifieke doel. Ek en jy is afgesonder vir God. Hy wil hê ons moet aan hom behoort. Dis die eerste ding. En tweede ding wat heiligheid beteken, beteken om skoon te wees. Om jouself nie te besmet nie. Om nie vuil te maak nie. Jy trek nie vir jou 'n splinter nuwe dames rok aan en dan gaan loop jy deur die modder nie. Reg? Jy hou jouself skoon. Heiligheid het daai twee betekenisse en in hierdie konteks beteken dit om stroom op te gaan. Want ons kan nie ons besmet met die wêreldse dinge nie. Ons moet anders lyk. God verwag dit van ons. Jakobus 4 vers 4 tot 5 sê Jakobus, weet julle nie, julle ontrou is, dat vriendskap met die wêreld, dis die wêreldse dinge, wat die volk toe gedoen het, vriendskap met die wêreld, vyandskap teen God is nie. Daar's nie 'n middelweg nie. Daar's nie iets in die middel wat sê, ek kan die wêreld se hand vashou en ek kan God se hand vashou. Ek kan nie dit doen nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Vriende, ek en jy moet dit vanoggend mekaar in die oë kyk en sê, as ek die heeltyd loop in die wêreldse dinge in my lewe intrek, dan wys ek daarmee dat ek nie vriendskap met God wil hê nie. Ek wys daarmee dat ek wil God nie eintlik in my lewe hê nie. En hier's die ding, mans, wat getroud is. Ek wil gou sê, kan al die getroude mans wat binnekort gaan trou ook hulle hande opsteek? Steek net op jou hande. Sê vir my, is dit vir jou belangrik dat jou vrou getrou moet bly aan jou? Sê, Okay, dit was amper daar. Dames, is dit belangrik dat jou man getrou moet bly aan jou? Okay, daar sê ja, dit is duidelik. Hier is die ding. God verwag van my en jou dat ons ons harte en ons gedagtes net vir hom gee. Die vers gaan verder. Of dink julle dat die skrif sonder rede sê, God, die gees wat hy in ons laat woon, heeltemal vir homself wil hê. Die Here wil jou nie deel met die wêreld nie. Hier is een van die grootste bedreigings vir ons geloof, vir ons gemeente, vir jou geloof en vir my geloof, dat ons hand in hand loop met die wêreld en die wêreldse dinge doen. Die Here wil nie hê ons moet dit doen nie. Soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Julle ken die storie van die padda, reg? Ken julle die storie van die padda? Blykbaar is dit nie waar nie. Blykbaar is dit net 'n illustrasie. Die paddaatjie wat in die water is. Jy sit 'n padda, moet dit nie doen nie, dis wreed. Vat 'n pot en dan sit jy hom nou stadig aan. Dan sit jy 'n paddaatjie in. Ek aanvaar jy sal die deksel moet opsit anders gaan hy uitspring. OK, en dan sit jy die plaatjie stadig warmer, warmer, warm en dan op 'n stadium sal die padda kook in die pot en hy sal nie uitspring nie. Nou, blykbaar is dit nie so nie, blykbaar sal die padda uitspring, maar die illustrasie daarvan agter is dat wanneer ek genoeg geleidelik na die wêreldse kant toe gaan, dan sal ek dit self nie eens agterkom nie en dis my werk om my hart te ondersoek en te kyk. Only dead fish go with the flow. Ek en jy kan nie, ek en jy mag nie saam met die vloei gaan nie. Kan jy amen sê daar?